Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met iemand en hy vertel vir my sy ongelukkigheid met sy werksituasie. Ek wil nie hier werk nie, dis nie vir my lekker nie. Die mense is onaangenaam, die salaris wat ek kry is nie genoegsaam nie. Ag, en die mense is eintlik ongeskik en onbeskof. Is werklik waar nie lekker om hier te werk nie. En ek praat mooi met hom. Ek sê vir hom, druk deur. Druk deur. Jy is maar nou nog 'n nuweling, net hier voor, dan gaan dinge verander. As jy net bietjie begin senioriteit begin bereik, dan gaan jy sien dinge sal baie beter gaan. En onmiddellik dink ek, maar in ons tuin is daar so ou melkkan, en op 'n stadium met my vrou op hierdie melkkan kan geverf, en sy het geskryf en gesê, blom waar jy geplant is. En ek kon vir hierdie ouetjie sê, blom waar jy geplant is. Jy sal iewers gaan jy begin blom, en dan gaan die mense met ander oë na jou kyk. So dalk is jou situasie nou van so 'n aard dat dinge om jou nie lekker is nie. Jy's daar met 'n doel, jy's geplaas met 'n doel, daar waar jy is, begin blom. En as jy blom, gaan jy sien, ai, jy trek mense na jou toe. Jy gee 'n wel aangename reuk af en die mense wil graag rondom jou wees. My liewe vriend, blom daar waar jy geplant is en maak vrede met jou situasie, al lyk dit nou donker en donker en baie sleg. Jesus het jou met 'n doel daar geplaas. Herlewingsgroete.